Die verhaal van Jozef, Genesis 37 tot 50, vorm die slotgedeelte van Genesis. Van sy eerste drome in Kanaan, Genesis 37 vers 1 tot 11, tot by sy dood in Egypte, Genesis 50 vers 26. Om die waarheid te sê, Jozef neem meer plek in die Bijbelboek in beslag as enige van die ander patriarge. Hoewel Jozef net een van Jakobse seuns is, word hy, net soos Abraham, Isaac en Jakob, in Genesis as 'n groot patriarg aan die leser bekendgestel. Soos ons aanstonds sal sien, onderstreep Jozef sy lewe ook twee belangrike teologiese waarhede. Eerstens, dat God sy beloftes nakom, en tweedens, dat hy die slegte wat met 'n mens gebeur in iets goeds kan omskep. In hierdie week se studie bekyk ons die beginjare van Jozef se lewe. Hy is Jakob se gunsteling seun en kry ironies genoeg die bynaam Baal Ha-Chalamot, wat as die dromer vertaal word in Genesis 37 vers 19. Die Hebreeus beteken egter letterlik die meester van drome, wat impliseer dat hy 'n kenner op die gebied van drome is. Hierdie titel is nommer pas. Hy ontvang nie net profetiese drome en verstaan en leer dit baie goed uit nie, maar toon ook deur sy lewe dat daardie profetiese drome en hul uitleg bewaarheid word. In hierdie hoofstukke sal ons opnuut sien hoe dat die groot voorsienigheid se woord altyd bevestig word, selfs wanneer boosheid en die verdorwenheid van die mense hart dinge deur mekaar krap. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 11 Junie. Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek Genesis, die boek van die begin, en ons is hierdie week by les 11, Jozef die meester van drome. En vir vandag, vir Sondag 5 Junie, kyk ons na gesinsprobleme. Ons geheueteks vir hierdie week se les is Genesis 37 vers 19. En dit lees: Hulle het vir mekaar gesê, daar kom die groot dromer aan. Genesis 37 vers 19. Ek lees weer. Hulle het vir mekaar gesê, daar kom die groot dromer aan. Genesis 37 vers 19. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie nuwe week, hierdie nuwe oggend en ook hierdie nuwe week se les. Ons bid Heer asseblief dat U ons sal lei deur U Gees, sodat ons sal verstaan, Vader, wat U wil vir ons lewens is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, goeiemôre, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Jy sal sien dat ek in 'n ander plek is, ek is nie in die studio nie. Ek is hierso in Dundee. Ek is by 'n multikulturele bespreking vir die naweek, hierso by die Boskamp. En ja, baie geleer hierso. Ek sou graag wat ek hier geleer het ook op 'n tyd met u wil graag deel. Maar baie dankie dat u saam met ons inskakel. Ek wil net weer die aandag asseblief vestig op die skrou hierbo by my. As u iemand tot die mense wil help in KwaZulu-Natal, kan u 031-701-0358 skakel. Hou asseblief hulle ook in u gebede as u graag fisies wil betrokke raak. Hande is altyd welkom as u graag klere wil skenk of kos of kontant, kan u daardie nommer kontak wat hier bo ons kop, bo my kop is. Ons vra ook asseblief dat u die duimpknopie sal druk. Wanneer u dit doen, dan gaan hierdie program meer beskikbaar wees vir meer mense op sosiale media. Weer eens baie dankie dat julle vanmôre saam ons ingeskakel het. Kom ons gaan sommer dadelik deur na ons les toe. En ons is by Sondag 5 Junie, gesinsprobleme. Nou Jakob het hom in die land gevestig. Jakob het hom in die land gevestig, waar sy pa Isaac as 'n vreemdeling was. Dit was die land Kanaan. En hy het net mooi in die landstreek homself gevestig, toe begin daar weer probleme hulle kop uitsteek. En hierdie
keer is het soos die opskrif van ons les vandag sê, gesinsverband, gesinsprobleme. En kom ons lees daarvan in Genesis 37 vers 1 tot 11. En dit sê van Genesis 37 vers 1, en Jakob het gewoon in die land van die vreemdelingskap van sy vader in die land Kanaan. En dit is die geskiedenis van Jakob. Josef het as seun van 17 jaar die klein vee opgepas saam met sy broers. Hy was nog jonk met die seuns van Bila en die seuns van Silpa, die vroue van sy vader. En Josef het die slechte gerug oor hulle na hulle vader oorgebring. In Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns, want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom en hy het vir hom 'n lang rok met mouwe gemaak. Toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het, het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie. Ook het Josef 'n droom gehad wat hy aan sy broers vertel het. Daarom het hulle hom nog meer gehaat. Hy het namelijk vir hulle gesê, hoor toch hierdie droom wat ek gehad het. Kyk, ons was besig om gerwe te bind op die land, toe met eens my gerwe gaan staan en ook regop bly staan, terwyl julle gerwe daar rondom kom en hulle voor my gerf neerbuig. Toe sê sy broers aan hom, wil jy miskien oor ons regeer, of wil jy miskien oor ons heers? En hulle het hom nog meer gehad oor sy drome en oor sy woorde. Daarna het hy nog 'n ander droom gehad, en dit aan sy broers vertel en gesê, kyk, ek het nog 'n droom gehad, die son en die maan en 11 sterre het hulle voor my neergebuig. Toe hy dit aan sy vader en sy broers vertel, het sy vader hom hard bestraf en aan hom gesê, wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werklik kom ek en jou moeder en jou broers om ons voor jou na die aarde neer te buig? En sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. Excuse nou, ons sien hier so dat daar was 'n spesiale band tussen Josef en Jakob, tussen Josef en sy pa. En ons lees in vers 4 van Genesis 37 dat Jakob hom meer lief gehad het as al sy broers. En dan het Jakob ook vir Josef 'n besonderse kleed gemaak in vers 3. Geskik vir prinsen, gaan kyk gerus 2 Samuel 13 vers 18. So het Jakob eindelijk sy ware bedoelings te kenne gegeen. Hy wil Josef, Rachel sy eerste seun, tot eersgeborene verhef. En dit lees ons, en dit was my baie interessant, ek het nie geweet nie, in 1 Kronieke 5 vers 2, wat sê, want Juda was sterk onder sy broers, en het hom met een fors geword, maar die eersgeboorterecht het Josef gehad. Baie interessant, ek het daar nie geweet nie. So, dit is geensins verbasend nie, dat sy broers, Josef sy broers, hom vreeslik gehad het nie. Ons sien in Genesis 37 vers 3, waar het gesê het, en hulle hom gehad en kon nie vriendelik met hom praat nie. So hulle het hom verskriklik gehad. Dan nog, om dinge erger te maak, het Josef stories geloop en aangedra by sy pa, wanneer sy broers droog gemaak het, wanneer hulle verkeerd gedoen het. En as dit nie genoeg is nie, het Josef drome gedroom en het hierdie drome vir sy broers vertel, van die gerwe, sy broers gerwe wat voor hom buig, en dan die sommer die son, die maan, die sterre, dat sy ma, sy pa en sy broers voor hom buig, en dit was soos petrol op vuur gewees. Maar die echt profetiese aard van hierdie drome word bevestig deur die feit dat hulle telkens dieselfde boodskap tuisbring. So dit is herhaalde drome, is 2 drome agter mekaar wat basis dieselfde ding sê, en dit sê die echt profetiese aard van hierdie drome word bevestig deur die feit dat hulle telkens dieselfde boodskap tuisbring. En ons sal onthou soos wat later Josef die droom uitgeleid van Farao, 2 drome. Dit was ons nou die droom gewees van die 7 gerwe, die maargerwe en die vetgerwe en dan die 7 maarkoeie en die 7 vetkoeie. 2 drome, en dan lees ons al in Genesis 41 vers 32. En wat dit betref dat die droom 2 maal vir Farao herhaal is, dit is omdat die saak deur God vastbesluit is en God dit gauw sal doen. Nou, Jakob het
vir Josef openlik tereggewys, maar toch het hy gesit in bepeins oor hierdie droom, want onthou, hy het ook 'n droom gehad van God af, die leer wat hy gesien het, by die plek wat hy genoem het Bethel, en dan lees ons in Genesis 37 vers 11, waar het sê, en sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. Nou wat lei 'n mens hieruit af? Dalk het Jakob gemeen dat sy jongste se drome 'n dieper betekenis het, en hy was boonop reg gewees. Hoe reg het hy egter nie in daardie stadium besef nie? Kom ons kyk na die vraag van vandag. Hulle sê ons moet kyk na Matteus 20 vers 26 en 27 en dan vra hulle watter deurslaggewende beginsel word hier aan die lig gebring? Hoe kan 'n mens die les hieruit prakties van toepassing maak op 'n mens se eie lewe? Nou kom ons kyk gou-gou wat sê Matteus 20 vers 26 en 27. Dit sê: Maar so moet dit onder julle nie wees nie. En dis natuurlik Jesus wat self hier praat. Hy sê maar so moet dit nie onder julle wees nie, maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet julle dienskneg wees. Ek gaan dit weer lees, Matteus 20 vers 26 en 27. Maar so moet dit onder julle nie wees nie, maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet julle dienskneg wees. En die vraag weer is, watter deurslaggewende beginsel word hier aan die lig gebring? Hoe kan 'n mens die les hieruit prakties en van toepassing maak op die mens se eie lewe? Nou, makliker gesê is gedaan, veral in spesifieke kulture. Want spesifieke kulture is die mans baie meer dominant en is die man wat bedien word. Maar toch sê die Bybel ook vir ons, ek dink is Paulus wat geskryf het, ek kan nie nou onthou waar nie, dat ons moet onsself vir ons vroue gee, soos wat Christus onsself vir die gemeente gegee het. En ons weet wat die gesindheid van Jesus was, nie? Jesus is die een wat onsself gegee het vir die mensdom. Hy is die een wat onsself verlaag het. Hy het nie gekom om bedien te word, maar om te dien. En ek dink dit is 'n goeie plek om te begin. Om te leer, om te dien in my huis self. My vrou, my kinders. En wanneer ek het daar reg gekry het, kan ek het reg kry buitentoe. Om eerder te verwag om bedien te word, om te bedien. Dit beteken nou nie, jy moet alles doen en jou vrou mag niks doen, of die vrou moet alles doen en die man moet niks doen nie. Dit is nie wat ek bedoel nie. Natuurlik nie. Maar hier is 'n pragtige gedeelte, wat het so mooi stel, die gesindheid wat ons moet hê, is hierdie gesindheid wat Jesus gehad het. En onthou wie Jesus is. En wie nog altyd was, die skepper van hemel en aarde, die een wat gespreek het en dit is. Ons lees in Jesaja 53 vers 5 en 6, sê dit van hom, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons almal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Ons is by maandag vir 6 juni die aanval op Josef. Nou, om iemand in jou huishouding te haat en boonop voortdurend saam met daardie persoon te wees, sal verseker een of ander tyd konflik veroorsaak. En dis precies ook wat gebeur het. Die lesie vra vir ons moet kyk na Genesis 37 vers 12 tot 36 en hulle vra, wat leer een mens hieruit oor die geweldige gevaar wat die bose onbekeerde hart kan inhou en ook tot watter type dade dit kan lei. Nou kom ons kyk gou, dit is nogal een heel lang gedeelte wat ons moet lees, Genesis 37 van vers 12. En sy broers het die klein vee van hulle vader by Sichem gaan oppas, toe sê Israel vir Josef, pas jou broers nie die vee op by Sichem nie, kom laat ek jou na hulle toe stuur, en hy antwoord, hier is ek, en toe hy sê hy vir hom, gaan toch verneem na die welstand van jou broers, en die welstand van die vee, en bring vir my berig terug, so het hy dan uit die dal van Hebron weggestuur, en hy het by Sichem aangekom, daarop kry een man om terwyl hy in die veld ronddwaal, en die man vra hom, wat soek jy? En hy antwoord, ek soek my broers, vertel my toch waar hulle die vee oppas.
Toe sê die man, hulle het hier vandaan weggetrek, want ek het hulle hoor sê, laat ons na Dothan gaan. En Josef het achter sy broers aangegaan en hulle in Dothan gevind. En hulle het hom van ver af gesien, maar voordat hy naby hulle gekom het, het hulle listig raad gehou teen hom om hom dood te maak. En hulle het vir mekaar gesê, daar kom daar die dromer aan. Kom dan nou, laat ons hom dood maak en in een van die putte gooi en sê, 'n wilde dier het hom opgeëet, dan sal ons sien wat van sy drome word. Toe Reuben dit hoor, het hy hom uit hulle hand gered, deur te sê, laat ons hom nie doodslaan nie. Reuben het ook vir hulle gesê, moenie bloed vergiet nie, gooi hom in hierdie put wat in die woestyn is, maar moenie die hand aan hom slaan nie, sodat hy hom uit hulle hand kon red, om hom na sy vader terug te bring. En toe Josef by sy broers kom, trek hulle Josef sy rok uit, die rok met die lang mouwe wat hy aangehaad het, en hulle neem hom en gooi hom in die put, maar die put was leeg, daar was geen water in nie. Daarna het hulle gaan sit om brood te eet, en toe hulle oë opslaan, sien hulle met eens 'n reisgeselskap Ismaelite wat uit Gilead kom. Hulle kamele gelaai met speserye en balsam en gom op pad om dit na Egypte af te bring. Toe sê Juda aan sy broers, watter voordeel is dit dat ons broer doodmaak en sy bloed verberg? Kom, laat ons hom aan die Ismaelite verkoop, maar laat ons hand nie teen hom wees nie, want hy is ons broer, ons vlees, en sy broers het na hom geluister. En toe die Midianite koopmans verbykom, het hulle Josef uit die put uit opgetrek en uitgehaal en Josef aan die Ismaelite verkoop vir 20 sikkels silwer, en hulle het Josef na Egypte gebring. Toe Reuben by die put terugkom, was Josef nie in die put nie. Daarop skeer hy sy klere, en hy gaan na sy broers terug en sê, die seun is nie daar nie, en ek, wat moet ek, waar moet ek heen? Toe neem hulle Josef sy rok, en hulle slag 'n bok, en steek die rok in die bloed. En hulle stuur die lang rok weg, en laat het na hulle vader bring met die woorde, dit het ons gevind, kyk toch goed of dit die rok van u seun is of nie. En hy het herkenning gesê, die rok van my seun, 'n wilde dier het hom opgeëet, verskeer is Josef. Toe skeer Jakob sy klere en trek 'n roukleed om sy heupe, en hy het oor sy seun gerou, baie dae lank. En al sy seuns en al sy dogters het moeite gedoen om hom te troos, maar hy het geweier om hom te laat troos en gesê, nee, treurende sal ek na my seun in die doodryk afdaal, so het sy vader hom dan beween. En die Midianite het hom na Egypte verkoop aan Potifar, 'n hofdienaar van Farao, die owerste van die lyfwag. Nou baie duidelik sien ons dat Josef se broers het hom gehaat. Maar God was hom begunstig gewees, eers verdwaal Josef, maar 'n vreemdeling kom daar verby en help hom in die regte rigting, en sy broers wat saamgesweer het om hom dood te maak, Reuben, gryp in en red hom, dat hulle hom nie dood maak nie, maar in 'n droë put gooi. Nou hierdie soort haat is baie gruwelik, veral teen 'n gesinslid. Hoe kon hierdie jong mans so wreed wees? Het hulle dan nie eers aan 'n oomblik gedink aan wat aan hulle pa sou gedoen het nie? Hulle mag miskien 'n wrok teen hulle pa gehad het, want hy het ons nou vir Josef voorgetrek, nogtans is dit uiters veragtelik dit wat hulle doen. Hier het ons 'n sprekende voorbeeld van die ongelooflike boosheid waartoe 'n mens in staat is. Ons lees in Patriarge en Profete bladsy 211. Party van hulle, is die broers, was ongemaklik met die hele gedoente. Die wraak waarna hulle so uitgesien het, was skielik nie meer so soet nie. Kort daarna sien hulle 'n karavaan aankom in die verte. Dit was 'n groep Ismaelite wat vanuit die gebied oor kan die Jordaansrivier gekom het met speserye en ander koopmiddels by hulle. Hulle was op pad na Egypte. Toe stel Juda voor dat hulle broer aan die heidense handelaars moes verkoop in plaas daarvan om Josef in die put te laat waar hy uiteindelik sal doodgaan. Sodoende sal hy ten minste uit op pad wees en dan sal dit nie hulle skuld wees as hy wel daarna omkom nie. So nadat hulle hom in hierdie droë put gegooi het, kom daar hierdie karavaan verby, en interessant genoeg, dit is Juda wat voorstel dat hy verkoop moet word, en is ook Judas wat voorgestel het dat Jesus verkoop moet word.
en hierdie Midianiete verkoop hom toe aan iemand in Egypte. En hierdie is 'n aanloop tot sy toekomstige glorie, wat ons in die rest van die week se les sal sien. Nou hierdie week se vraag is, waarom is het so belangrik om die Here om krag te bid ten einde 'n mens se swak karaktereigenskappe te verander, voordat dit op 'n dag tot die soort dade sal lei, wat jy nooit gedink het jy ooit in jou lewe sal doen nie. Ek wil dit weer lees. Waarom is het so belangrik om die Here om krag te bid ten einde 'n mens se swak karaktereigenskappe te verander, voordat dit op 'n dag tot die soort dade lei, wat jy nooit gedink het ooit in jou jy ooit in jou lewe sal doen nie. Nou ek is seker daar's van ons wat al onsself skuldig gemaak het aan dade wat ons voorheen in ons lewe nooit gedink het ons sal doen nie. Ons lees in Galasiërs 5 vers 9, 'n bietjie suurdeeg maak die hele deeg suur. Ons lees in die gees van profesie waar God vir Lucifer en Jesus vir Lucifer waarskei en sê, hierdie opstand gaan maak dat jy my lewe neem. Het gaan maak dat jy moord pleeg en hy kon het nie geglo het nie. Maar toch word hy genoem moordenaar van die begin af. Ons lees ook Lukas 12 vers 1, pas op vooral op die suurdeeg van die fariseers, dit is die geveinsdheid. Nou waarop hierdie sin speel, is leerstellings. Want ons lees dieselfde in Matteus 16 vers 12, dieselfde verhaal, waar daar klomp mense na Jesus toe kom, en daar is ons nie brood nie, genoeg brood vir allemaal nie, en Jesus sê, pas op vir die suurdeeg van die fariseers en die sadiseers, en hulle kon nie verstaan nie, en Jesus verduidelik toe aan hulle, in vers 12 lees ons, waar hulle verstaan wat Jesus eintlik sê, toe het hulle begryp, dat hy nie gesê het, dat hulle moet oppas vir die suurdeeg van die brood nie, maar vir die leer van die fariseers en sadiseers. Nou die vraag van vandag gaan oor karaktereigenskappe, swak karaktereigenskappe in my, wat God moet verander, voordat dit op so dade sal lei, wat ons nooit gedink het ons ooit sal doen nie. En dit is baie, baie waar, dit is hoe die sonde is. En net so ook, wanneer het kom by leerstellings. En ek het een voorbeeld, wat ek graag hier so vir julle wil wys, is nou maar een eenvoudige voorbeeldje, wat ek nou hier so geteken het. Kom ons sê, hier is jou boog, en daar so is die die doel wat jy nou moet raak skiet, die teiken, en daar is nou die bull's eye, soos wat hulle nou in Engels sê. En hier so is die lijn wat jy moet skiet, om hom reg in die middel te kan skiet. En kom ons sê, die distansie is 30 meter. As jy hier in die begin net 3 mm uit is, nou ek wil net sê, hierdie is nie volgens plan nie, hierdie getalle is nie volgens wiskundig uitgewerkt nie, hierdie is net een voorbeeld. So as jy hier so waar jy begin skiet 3 mm uit is, gaan jy na 30 meter, kan jy 3 meter uit wees. En dit is dieselfde met sonde. Dit begin klein, maar soos wat die tyd aanloop, gaan dit groter word. En dieselfde met leerstellings. Leerstellings, leuns, valse leer, wat in die kerke ingekom het, was baie klein gewees, maar hoe tyd aangestap het, hoe verder het die mense weggedwaal van die waarheid af. En daarom is het so belangrik, om seker te maak, ons weet wat die woord van God sê. Om seker te maak, dat as ons een gedagte kry oor een leerstelling, of ietsie hoor, ons het sal toets teen die woord van God. Dat ons het sal opweeg deur ons blauwdruk wat ons het in die woord van God. En die gees van God moet bid om ons op die pad van die waarheid te hou. En nie net dit nie. Ons weet die woord van God is ook die lig van ons pad, ons levenspad. En daarom is die woord van God wat ons rug, wat vir ons sê wat sonde is. En deur die Heilige Gees vir ons openbaar wat ons swakpunte is. En is baie belangrik om, wanneer die gedagte kom, dit reeds voor die Here se voete te lê en te sê, Here asseblief, vat hierdie weg. Gee my die karakter, die gesindheid van Christus. En daarom is hierdie gedeelte altyd vir my so mooi, baie kort versie, en ons allemaal ken dit, en dit is Psalm 119 vers 5. U woord is 'n lamp vir my voet, en 'n lig vir my pad. Dinsdag 7 juni, Juda en Tamar. Excuse. Nou hulle vraag, as my kyk na Genesis 38, en die vraag is, vergelyk Juda se gedrag met die van die Kanaanitiese Tamar. Wie van die twee is meer regverdig en waarom?
Nou, Genesis hoofstuk 38, 30 verse, so lees asseblief saam. Genesis 38 vanaf vers 1. In die tijd het Juda afgetrek van zijn broers af. Nou, ze sê in die tijd wat Josef in die huis van Potifar was, waar hij als slaaf gewerkt het. So in die tijd het Juda afgetrek van zijn broers af weg en uitgedraai na een man van Adulam met die naam van Hira. En Juda het daar die dochter van een Kanaanitiese man gezien met die naam van Sua. En hij het met haar getrouw en bij haar ingegaan. En sy het bevrug geword en een seun gebaar en sy het om Er genoem. Daarna het sy weer bevrug geword en een seun gebaar en om Onan genoem. En sy het nog weer een seun gebaar en om Sela genoem. En hy was in Kesib toe sy hom gebaar het. En Juda het vir Er, sy eersgeborene, een vrou geneem en haar naam was Tamar. Maar Er, die eersgeborene van Juda, het die Heere mishaag. Daarom het die Heere om laat sterwe. Toe sê Juda vir Onan, gaan in by die vrou van jou broer en sluit die swaars huwelik met haar en verwek vir jou broer een nageslag. Maar Onan het geweet dat die nageslag nie syne sou wees nie. Daarom het hy elke keer as hy by die vrou van sy broer ingaan dit op die grond verderwe en vir sy broer geen nageslag gegee nie. En dit was verkeerd in die oë van die Here wat hy gedoen het, daarom het hy hom laat sterwe. En toe sê Juda vir Tamar, sy dogter, bly 'n weduwee in die huis van jou vader, totdat my seun Sela groot is. Want hy het gedink, anders sterwe hy ook soos sy broers. So het Tamar dan gaan woon in die huis van haar vader. En na verloop van geruime tyd, het die dogter van Sua, die vrou van Juda, gesterwe. En toe Juda klaar getreur het, het hy opgegaan na die skeerders van sy kleinvee. Skies na Timna toe, hy en sy vriend Hira, die Adulamiet. En hulle het Tamar te kenne gegee en gesê, kyk, jou skoonvader gaan na Timna om sy kleinvee te skeer. Toe trek sy die klere van haar weduweeskap uit en bedek haar met 'n sluier en draai haar toe. En sy het gaan sit by die ingang van Enaim, wat op die pad van Timna lê, want sy het gesien dat Sela groot geword het, maar sy was aan hom nie as vrou gegee nie. Toe Juda haar sien, het hy haar vir 'n hoer gehou, omdat sy haar gesig toegebind het, en hy het na haar uitgedraai by die pad en gesê, kom toch, laat my by jou ingaan, want hy het nie geweet dat dit sy skoondogter was nie, en sy vra, wat sal jy my gee, as jy by my ingaan? En hy antwoord, ek sal jou 'n boklam van die kleinvee af uitstuur. Toe sê sy, as jy 'n pand gee, totdat jy dit stuur. Hy sê, wat is die pand wat ek vir jou moet gee? Toe antwoord sy, jou seelring met die bandjie en jou staf wat in jou hand is. Hy gee dit toe aan haar en gaan by haar in en sy het by hom swanger geword. En sy het opgestaan en weggegaan en haar sluier afgehaal en die klere van haar weduweeskap aangetrek. En Juda het die boklam gestuur deur middel van sy vriend die Adulamiet om die pand uit die hand van die vrou te gaan haal, maar hy het haar nie gevind nie. Toe vra hy die mense van haar woonplek, waar is hier die hoer wat in Enaim by die pad was? En hulle antwoord, hier was geen hoer nie. Daarop gaan hy na Juda terug met die berig, ek het haar nie gevind nie, en die mense van die plek het ook gesê, hier was geen hoer nie. Toe sê Juda, laat sy dit hou, dat ons nie bespotting word nie. Kyk, ek het hierdie boklam gestuur, maar jy het haar nie gevind nie. Na omtrent 3 maande, het hulle Juda laat weet en gesê, Tamar, jou skoondogter, het gehoereer, en sy is ook swanger deur haar hoerery. En Juda sê, bring haar uit, dat sy verbrand kan word. Terwyl sy uitgebring word, laat sy haar skoonvader dit weet, by die man aan wie hierdie dinge behoort, is ek swanger. En sy het gesê, kyk toch mooi, aan wie hierdie seelring en bandjies en staf behoort. En Juda het dit erken en gesê, sy het reg teenoor my, want ek het haar mos nie aan my seun Sela gegee nie. En hy het haar verder nie meer beken nie. En toe sy sou baar, was daar 'n tweeling in haar skoot, en terwyl sy baar, het die een die hand uitgesteek,
En die voetvrouw het gegryp en een rooi draad om sy hand gebind en gesê, hierdie een is eerste gebore. Maar toe hy sy hand teruggetrek het, word sy broer gebore en sy sê, hoe krachtig het jy deurgebreek en hulle dom Peres genoem. En daarna is sy broer gebore aan wie sy hand die rooi draad was en hulle het hom Serach genoem. So, Juda trou hierdie Kanaanitiese vrou en hy hulle drie seuns Er, Onan en Sela. En Juda gee hierdie Kanaanitiese vrou Tamar vir sy eerstgeborene seun Er. Maar Er is 'n goddelose man en God laat hom sterf voordat daar enige kinders gebore is. En daar word vir Onan gesê, vat wat Tamar as vrou, maar Onan het ook verkeerd gehandel, en hy het ook gesterf, en Juda beloof toe aan Tamar, hoor jy, gaan by jou, woon by jou pa, totdat Sela groot genoeg is, en dan kan jy hom trou, maar eindelijk het hy in sy hart gedink, nee, ek gaan dit nie doen nie, want dan gaan hy ook sterwe. En na verloop van tyd, sien ons dat Juda se vrou tot sterwe kom, en nadat hy klaar gerou het, gaan hy na sy kleinvee toe, Tamar hoor dit, en sy doen haarself voor as 'n prostituut, en sy wag hom in, en Juda het na haar toe gekom, en hy het nie geld gehad om by haar te gaan lê nie, wat hy gesien het as 'n prostituut, en hy sê toe, maar ek beloof dat ek na die tyd 'n bok uit my kudde sal bring, maar sy eis 'n pand uit sy hand uit, en die pand wat sy dan eis, is sy seelring met die bandjie, en ook sy staf, en Tamar raak toe op einde van dag swanger, en na drie maande, kom hulle achter sy swanger, hulle beskuldig haar van hoerery, en toe haal sy, toe hulle haar uitbring om haar te verbrand, wys sy die seelring met die bandjie en die staf, en sy sê, die een aan wie dit behoort, dis die pa van hierdie kind, en Juda besef toe, hy het verkeerd gedoen aan haar, en hy vra om verskoning. Nou die uiteinde van die smerige verhaal, is die geboorte van Peres, een naam wat deurbreek beteken, een bybelkarakter wat net soos Jakob tweede gebore is, maar die eerstgeboorte reg verkry het, en wat in die verlossingsgeskiedenis as voorsaad van David en uiteindelik van Jesus Christus genoem word. Wat Tamar betref, sy is die eerste vrou van vier vrouwe gevolg deur Rahab, Rut en die vrou van Uria, wat op die geslagsregister voorlopers van Maria die moeder van Jesus is. Nou, een van die lesse wat ons hieruit kan leer, uit hierdie verhaal is, net soos die Here vir Tamar uit genade gered het, en die kwaad in die goeie omskep het, sal hy sy kinders deur die soendood van Jesus red. Toegepas op Josef se lewe, leer ons dat die Here die patriargse persoonlike tragedie in verlossing vir Jakob en sy seuns sal omskep. Ons lees in Romeine 8 vers 28, en ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Nou, ons het nie 'n vraag vir vandag nie, maar hierdie vers wat ek hier bygesit het, is my so van toepas, en ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is, is Romeine 8 vers 28. En het is so waar, daar is so baie verhale wat ons sien waar daar bose dinge gebeurt en waar die Here daai bose dinge gedraai dat het uitloop op die goeie. En ons weet dat die duivel, die bose magte, saam met die mense wat saam met hom werk, alles in hulle mag probeer en gaan probeer om die werk van die Here te stuit, dat daar nie siel gered word nie. Maar maak nie saak wat hierdie wêreld beplan teen die Here nie. Maak nie saak hoe hard daar probeer word om die werk van God te keer nie, sal God se wil nog steeds geskied. Ons kan sien in Psalm 33 vers 8 tot 11, sê dit juist dit, en dit is ook waarmee ek gaan afsluit, dit lees, laat die hele aarde vir die Here vrees, laat al die bewoners van die wêreld vir hom bedug wees, want hy het gespreek en het was, hy het gebied en het staan, die Here vernietig die raad van die nasies, hy verijdel die gedagtes van die volke. Die raad van die Here bestaan vir ewig, die gedagtes van sy hart van geslag tot geslag.
Woensdag 8 juni, Josef is slaaf in Egypte. Hulle vraag ons moet kyk na Genesis 39 en hulle vraag die volgende vraag. Josef het as toesighouer onder Potifar gewerk en was een besonderse voorbeeldige werker. Wat er faktore leid tot die soort sukses waarvan die Bybel hier praat? Wat er faktore leid tot die soort sukses waarvan die Bybel hier praat? So kom ons kyk Genesis 39 vanaf vers 1. En Josef is afgebring na Egypte en Potifar, een hofdienaar van Farao, die owerste van die leiwag, een Egyptiese man het hom gekoop uit die hand van die Ismaelite wat hom daarheen afgebring het. En die Here was met Josef sodat hy 'n voorspoedige man was en hy het in die huis van sy heer die Egyptenaar gebly. En toe sy heer sien dat die Here met hom was en dat die Here alles wat hy doen in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oog gevind en hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was aan hom gegee. En vandat hy hom aangestel het oor sy huis en oor alles wat in sy besit was, het die Here die huis van die Egiptenaar geseën terwille van Josef. Ja, die seën van die Here was by alles wat syne was in die huis en op die veld. En hy het alles wat syne was aan Josef oorgelaat, sodat hy met sy hulp van niks kennis geneem het nie, as net die brood wat hy geëet het, en Josef was skoon van gestalte en mooi van aansien. Na hierdie dinge het die vrou van sy heer haar oë na Josef opgeslaan gesê, kom hou gemeenskap met my, maar hy het geweier om aan die vrou van sy heer en aan die vrou van sy heer gesê, kyk, deur my is dit dat my heer geen kennis neem van wat in die huis is nie, en alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie, en hy het my niks onthou, behalwe u nie, omdat u sy vrou is. Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? En nadat sy met Josef dag na dag gespreek het, en hy na haar nie wou luister om by haar te lê, om met haar gemeenskap te hou nie, kom hy eendag in die huis om sy werk te doen, terwyl niemand van die huisgenote binne was nie. Toe gryp sy hom aan sy kleed en sê, kom hou gemeenskap met my, maar hy het sy kleed in haar hand laat agterbly en gevlug en na buite geloop. Toe sy dan sien dat hy sy kleed aan haar hand laat bly en buite toe gevlug het, roep sy na haar huisgenote en sê aan hulle, kyk, hy het vir ons 'n Hebreëse man hier gebring om met ons die gek te skeer. Hy het na my gekom om met my gemeenskap te hê en ek het hard geskree. En toe hy hoor dat ek my stem verhef en skree, het hy sy kleed by my laat agterbly en gevlug en na buite geloop. En sy het sy kleed by haar neergelê totdat sy heer thuis gekom het. En sy het hom van dieselfde woorde met dieselfde woorde aangespreek en gesê, die Hebreëse knegt wat jy vir ons hier gebring het, het na my gekom om met my die gek te skeer. En toe ek my stem verhef en skree, het hy sy kleed by my laat agterbly en na buite gevlug. Toe sy heer die woorde hoor, waarmee sy vrou hom aanspreek, so en so het jou knegt aan my gedoen, het hy baie kwaad geword. En die heer van Josef het hom laat vang en hom in die gevangenis gesit op die plek waar die gevangenis van die koning opgesluit was, en hy was daar in die gevangenis. Maar die heer was met Josef en hy het goedertierenheid aan hom bewys en hom guns verleen in die oë van die owerste van die gevangenis. En die owerste van die gevangenis het allemaal wat in die gevangenis opgesluit was aan Josef toevertrouw, en alles wat daar te doen was, het hy gedoen. Die owerste van die gevangenis het glad nie na iets omgekyk wat aan hom toevertrouw was nie, omdat die Here met hom was. En wat hy doen, alles en wat hy doen, het die Here voorspoedig laat wees. Nou, hierso sien ons, dat Josef het baie goed gewerk, en dat Potifar hom vertrou het in soveel so, dat hy oor al sy besittings aangestel het, en selfs oor sy hele huishouding. Toch het hierdie sukses nie 'n verderwende uitwerking op Josef gehad nie, dit het nie na sy kop toe gegaan nie. En toe kom Potifar sy vrou, en sy het seksueel aangetrokke begin voel, en sy het hom probeer om hom te verlei, maar hy het volstrek geweier. Hy kies eerder dat hy sy werk moet verloor en sy sekerheid moet verloor,
as om, soos wat in Genesis 39 vers 9 sê, hoe kan ek so 'n verkeerde ding doen? Ek sal mos teen God sondig, die Nuwe Afrikaanse Bybel. En sy het toe vir Josef valslik beskuldig van dit wat sy gedoen het, en so beland Josef toe in die tronk. Josef ervaar hier wat elke gelowige een of ander tyd ervaar, die gevoel dat God hom verwerp het, hoewel hy selfs in hierdie moeilike omstandighede by hom was, soos ons lees in Genesis 39 vers 21. So die Here het 'n positiewe uitwerking op die band tussen Josef en die tronkbewaarder veroorsaak. Net soos in Potifar se huis, sien die Here vir Josef. Hy is duidelik 'n begaafde jongman, en ten spyte van die slegte omstandighede waarin hom nou bevind, en aggenome dat hy voorheen 'n slaaf van 'n ander se huishouding was, maak hy nietemin die beste van 'n slegte saak. En ja, Josef beskik oor gawes en talente, maar het is baie duidelik in die Bybel dat sy sukses aan die Here te danke is. Wat Josef ook al aangepak het, die Here het dit laat slaag, soos ons lees in Genesis 39 vers 23. Wat is die belangrike les hier? Dat almal wat begaaf is en wat sukses behaal, moet onthou wie die gewer van al hierdie dinge is. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpjie knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hulle vraag ons moet in die vraag van vandag, vraag ons moet kyk na Genesis 39 vers 7 tot 12 en dis die gedeelte waar Farao se vrou probeer om te oortuig om met haar gemeenskap te hê, maar hy het geweier en hy sê nee, hoe kan ek hierdie ding doen, hoe kan ek so teen God sondig, en toe het sy hom probeer gryp, en sy sê kom, en hy sê nee, en hy vlug en hy hardloop weg. Nou word die vraag gevra, hoe het Josef die vrou se toenaderings tegestaan? Waarom het hy pertinent gesê dat dit 'n sonde teen God sou wees om te doen? Watter insig toon Josef hier aangaande die aard van sonde? Nou is ons 'n hele paar vrae. Die eerste ene is, hoe het Josef die vrou se toenadering tegestaan deur pertinent nee te sê? En nie net in woord nee gesê nie, maar hy het ook nee geredeneer, as ek het so kan stel, want die volgende vraag is, waarom het hy pertinent gesê dat dit 'n sonde teen God sou wees, en hy kon het nie oor sy hart kry om te dink om so teen God te sondig nie. En hierdie twee vrae speel dan 'n rol saam met mekaar, hoe het Josef die vrou se toenadering tegestaan, deur getrou aan God te wees, en nie die gedagtes om dit te doen enigszins plek in sy verstand te gee nie. Die laaste vraag, wat insig toon Josef hier aangaande die aard van die sonde? Gesels met ons oor hierdie laaste vraag in die kommentaar gedeelte onder asseblief, ons hoor graag van u, wat insig toon Josef hier aangaande die aard van die sonde? Nou, ons weet van koning Dawid, wat met Bathsheba gaan lê het en haar man laat doodmaak het, en hy sê toe iets interessant in die psalm wat hy skryf daaroor, is psalm 51, excuse, en ek lees hierso van vers 2 af, toe die profeet Nathan, dis nou psalm 51 van vers 2, toe die profeet Nathan hom gekom het, nadat hy by Bathsheba ingegaan het, wees my genadig o God, na u goedertierenheid, delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid, was my heeltemal van my ongeregtigheid, en reinig my van my sonde, want ek ken my oortreding en my sonde is altyd deur voor my. En kyk wat sê hy dan hierso, teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Nou dis nogal vreemd, dat hy nie sê hy teen Bathsheba se man gesondig of teen Bathsheba gesondig nie, maar teen die Here alleen. Want sien, ons lees in Efesiërs 2 vers 10, want ons is sy maaksels, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorbereid, so dat ons daarin kan wandel. Dit is God
se wil. Dit is God wat het so bewerkstellig, dat ons in Christus in goeie werke moet wandel, wat God vir ons voorbereid het. En wanneer ons dit nie doen nie, dan is ons teen God, teen dit wat God bepaal het. Want God, ons is sy maaksels, hy is ons skepper. Hoekom het hy ons gemaakt om wat te doen? Om in Christus tot goeie werke te wandel. Die goeie werke wat God voorbereid het. Hier is een prachtige gedeelte wat ek graag met u wil deel. Ons skryf in Psalm 51 vers 19. Dit is nou na hierdie gebed wat hy skryf en hy die Here vraag vir vergifnis, eindig hy die derde laaste vraag, vers in hierdie hoofstuk lees ons: die offer van God is een gebroken gees. Een gebroken en versla hart sal u, o God, nie veracht nie. Donderdag 9 juni is Farao se droom. Nou hulle vra ons moet kyk na Genesis 40 vers 1 tot 41 vers 36. Nou dis 'n bietjie baie daai. So ons gaan deur dit gaan wat daar gebeur het hierso in die les. Ons het nou gesien dat Josef Woensdag was Josef in Potifar se huis gewees as 'n slaaf, maar het baie goed gewerk en toe kom sy vrou en sy vrou het alles opgemors en Josef is toe in die tronk gegooi. Nou hierso in die tronk in die gevangenis sien ons dat die Here hom daar guns bewys het, want Josef was sommer aangestel oor al die ander gevangenes en onder hulle was paleisambtenare gewees, vorige paleisambtenare, 'n skinker en 'n bakker. En albei van hulle het drome gehad. En die een het gedroom dat hy, die skinker het gedroom wat hy gesien het hoe hy druiwe druk in Farao se beker in, en die bakker het gesien hoe hy brood op sy kop dra vir die koning en kom die voëls en die voëls eet al die brood op. En Josef lê toe hierdie drome vir hulle uit en hierdie drome het toe waar geword en hy sê toe vir hulle: onthou my net wanneer julle wanneer jy weer herstel is, het hy vir die skinker gesê. Maar vir 2 jaar vergeet hy van hom. Maar na 2 jaar kry Farao ook 'n droom, en hy kry net 'n droom nie, hy kry 2 drome, en niemand kan hierdie drome uitlê nie. En toe onthou die skinker van Josef. Nou wat interessant is, ekskuus, hierdie twee amptenare se twee drome, hierdie twee amptenare se drome, is ooreenstemmende drome. Hulle het met mekaar te doen gehad. En so ook sien ons met Farao het 2 drome wat met mekaar te doen het. Die lesie sê: die 7 koeie waarvan daar 2 soorte is, die vetkoeie en die uitgeteerde koeie, stem ooreen met die koringare waarvan daar 2 soorte is, die volkoringare en die koringare wat verdor is, met beide wat op een volgende tydperke van voorspoed en tekort dui. Die 7 koeie en die 7 koringare dui op dieselfde gebeurtenis en in dieselfde boodskap. Dit wys dat Farao se drome 'n goddelike oorsprong het, net soos die van Josef. Daarom kan Josef sê in Genesis 41 vers 32 vir Farao: en wat het betref dat die droom 2 maal vir Farao herhaal is, dit is omdat die saak deur God vas besluit is en God dit gou sal doen. Nou ons lees in Genesis 37 vers 9 waar Josef ook 2 drome gehad het wat dieselfde beteken het of dieselfde uitleg of profesie was. Ekskuus. So alhoewel Josef die een was wat hierdie drome aan Farao uitgelê het, wys Josef Farao duidelik dat hierdie was God gewees. Dat hierdie dinge aan Farao bekend gemaak is deur God self en dat het God was wat van plan was om hierdie dinge te doen. En het wil ook voorkom of dit deurgedring het tot Farao, want ons lees in Genesis 41 vers 39 waar Farao vir Josef sê: aangesien God dit alles aan jou bekend gemaak het, is daar niemand verstandig en wys soos jy nie. Jy moet oor my huis wees en na jou bevel moet my hele volk hulle skik. Alleen deur die troon sal ek groter wees as jy. So dit is nogal van fascinerend. Danksy die Here gaan Josef van toesighouer oor Potifar se huis na toesighouer
toesighouer oor die gevangenis tot toesighouer oor die hele land. Wat een krachtige verhaal, selfs te midde van omstandighede wat oorweldigend negatief blyk te wees, word die hand van God geopenbaar. Die vraag van vandag, vir donderdag, lees ons volg, hoe kan ons leer om op die Here te vertrou, om aan sy beloftes vast te hou, wanneer daar inderdaad geen teken van bestiering bly te wees nie, asof die Here oënskynlik swyg. Nou, daar is net een manier en dit is om een verhouding met die Here te hê. Ons lees van Dawid, toe Goliath die volk bedreig het en die Here se naam beswader het, lees ons van Dawid in 1 Samuel 17 vers 37, wat Dawid met koning Saul praat, hy sê, verder sê Dawid, die Here wat my gered het, uit die klauw van die leeuw en uit die klauw van die beer, hy sal my red uit die hand van hierdie Filistyn. So, Dawid het ondervinding met God gehad, en dit is iets wat ons ook moet hê. Ons moet ondervinding met God hê. Ons moet God vertrou in die klein dingetjies, en God sal hom in ons bewys. Hierdie gedeelte wat ons lees in Psalm 138 vers 7, daarom kon Dawid sê, as ek te midde van benoudheid wandel, behou u my in die lewe. U steek die hand uit teen die toren van my vijande, en u regterhand verlos my. Dawid kon het verseker sê, want hy het bewyse gehad in sy lewe, soos wat hy met God gewandel het. So hoe kan ons leer om op die Here te vertrou, om as sy beloftes vast te hou, wanneer daar inderdaad geen teken van bestiering blyk te wees nie, asof die Here oënskynlik swyg, deur ondervinding met die Here. Deur dat die Here homself bewys in my lewe, in die verlede weet ek, hy sal my ook in die Here in die toekoms, sal hy my nooit verlaat nie. Ons lees hierdie prachtige gedeelte, hierso in Jesaja 42 vers 16, ek sal blindes lei op 'n weg wat hulle nie ken nie, hulle laat loop op paaie wat vir hulle onbekend is, ek sal die duisternis lig maak voor hulle uit en die hobbelachtige plekke gelyk is, dit is die dinge wat ek doen en nie nalaat nie. Vrydag 10 juni, en ons het twee vrae van bespreking, net voor die vraag van bespreking is hier so aanhaling uit die boek Education, bladsy 51 en 52. En as jy nog nie 'n lesboekie het nie, dit is wel beskikbaar op ons webtuiste, sabbatskoolles.weebly. Jy kan dit daar so aflaai in PDF vorm, en dit word ook elke dag op Facebook geplaas, waar elke dag se lesie daar gekry kan word. Op YouTube, in die beskrywing hieronder, sal jy vandags of die weekse lesie daar so kry. As jy dit wil aflaai, dan kan jy gerus hierdie aanhalings lees hierbo. Maar kom ons gaan na die twee vrae toe. Skies wat ons het hier so vir die einde van die week. Vraag 1 sê, vergelyk Josef met Daniel en Jesus. In watter opsigte stem hulle ooreen? Hoe openbaar Josef en Daniel elk op hul eie soortige wyse aspekte van Jesus' karakter en hoe hy eendag op aarde sou optree. Nou wat verskriklik interessant is, is die parallelle wat getrek kan word tussen Josef'se lewe en dit wat met Jesus gebeur het. En daar is so baie. Hierso is 'n seun wat die gunsteling van sy pa is. Jesus, die gunsteling van die Vader, die enigste van die Vader. En hier word hy deur sy broers gehaat. En Jesus was deur sy eie mense gehaat gewees. Dis Juda wat sê dat Jesus verkoop moet word vir die prys van 'n slaaf. En dit is Judas wat Jesus verkoop vir die prys van 'n slaaf. Of sal ek eerder sê, om verraai vir die prys van 'n slaaf. En daar is soveel vergelykings. Ons sien ook dat toe Jesus sê, wanneer ek verhoog word, sal ek die hele wêreld na my toe trek. En dis wat gebeur het toe Josef verhoog is tot koning, of tot net onder Farao, het die hele wêreld na hom toe getrek, want hy het die brood gehad wat hy in die lewe kan hou, en ons weet die woord sê ook van Jesus, hy is die brood van die lewe. So daar is baie vergelykings, en ek het nou maar baie min genoem, daar is baie vergelykings wat genoem kan word. Maar wanneer het kom, wanneer het sê vergelyk Josef met Daniel en Jesus,
En hier is nogal vir my treffend, want as jy kyk na die verhaal van Daniel en Josef, hulle kom basis uit baie goeie gegoede gesinne en huise uit, en hulle word in baie moeilike omstandighede in slavernij gesit. En wat doen hulle? Hulle besluit om nog steeds diensbaar te wees, teen wie ook al hulle diensbaar moet wees, asof hulle diensbaar is teenoor God. En daarom is het vir my so mooi, wat ons sien dit ook met Jesus saam, waar het ons lees in Markus 10 vers 45, waar Jesus sê, want die seun van die mens het ook nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie. Nou voor ons na die tweede vraag toe gaan, ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Dan is die tweede vraag sê, bespreek donderdagse slotvraag gedurende klastyd. Hoe leer een mens om op die Here te vertrou wanneer dinge nie altyd na wense verloop nie? Net soos dit later met Josef ook die geval was. Nou as ons nog na donderdag toe gaan, die vraag wat gevra word is, hoe kan ons leer om op die Here te vertrou, om aan sy beloftes vast te hou, wanneer daar inderdaad geen teken van die bestuuring blyk te wees nie, asof die Here oënskynlik swyg, en ons het gekyk en gesels oor, David, en onthou toe, Goliath die Israelitiese soldate bedreig het of hulle gesê het, ja kom enig een van julle wat dink julle kan my verslaan en uit die naam van die Here beswadder, en toe het Dawid daar opgedag en Dawid gesê nee vir koning ek sal hom gaan ore aan sit, maar die koning sê vir hom nee, jy is maar een kind, jy kan nie hom wil gaan, nie is hierdie die sterkste en die grootste en die ervaarste soldaat wat ek het sien kans nie, hoe kan jy as 'n kind? En sy antwoord sê vir ons alles. 1 Samuel 17 vers 37 lees ons, verder sê David, die Here wat my gered het uit die klauw van die leeuw en uit die klauw van die beer, hy sal my red uit die hand van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir David, gaan en mag die Here met jou wees. So wat ons hierso sien is, dat David het in ervaring geleer om op God te vertrou, en so kan ons ook, as jy nog nie daarby uitgekom het, om God te vertrou nie, vertrou om in die klein goedjie, soos byvoorbeeld die gee van jou tiendes en jou offergawes, want die Here sê, bring die hele tiende na die skathuis, en kyk of ek nie die vensters van die hemel van jou sal oopmaak nie, en dit is 'n ding waar die Here beloof, en as 'n mens die Here gaan gehoorsaam wees in daai klein dingetjie, sal een mens sien, die Here is getrou. En mens kan die Here op groot dinge ook vertrou, al lyk dit nie nou so nie. En dis wat ek in my lewe geleer het. Ek was in baie moeilike omstandighede gewees, en ek het gedink, hoe gaan ek hier uitkom? Maar die Here het my deurgetrek, en ek kan terugkyk, en ek kan sien, as die Here my daardeur gehelp het, gaan die Here my hierdeur ook help. Daarom was hierdie gedeelte ook vir my so mooi, wat David dan kan sê, in Psalm 138 vers 7, as ek te midde van benauwdheid wandel, behou u my in die lewe, u steek die hand uit teen die toren van my vijande, en u regterhand verlos my. Hy kon dit sê, want hy het geweet, deur ervaring, God is getrou, al lyk het baie keer, asof alles ingee. Maar ek sal graag wil hoor wat u mening is, op vraag nummer 2, is by donderdag, ach by vrijdag, wat sê, hoe leer een mens, om op die Here te vertrou, wanneer dinge nie altyd na wense verloop nie, net soos het later met Josef ook die geval was. So gesels asseblief, saam oor hierdie vraag, hierso op vrijdag, ek hoor graag van u, wat u mening daar so is, of miskien ervaring wat u gehad het, waar die Here homself aan u bewys het, en u verlos het, hierso is een gedeelte, wat ek met u wil deel in die boek Jesaja, wat vir my so mooi is, is Jesaja 43 vers 2 tot 3, die eerste gedeelte van vers 3, en het lees soos volg, as jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, ek sal jou nie, hulle sal jou nie oorstroom nie, as jy deur vuur gaan,
sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie, want ek is die Heere jou God, die Heilige van Israel, jou Heiland. Kom ons bid, Hemelse Vader, baie dankie, dat ons altyd op U kan staatmaak. Dankie Heere, dat ten spyte van ons ontrouheid, U bly getrou. Hemelse Vader, in 'n wêreld waar ons nie meer weet wie en wat ons kan vertrou nie, Heere, is U ons enigste uitweg, is U ons enigste rots, ons enigste hoop. En Heere, help ons asseblief om ons hand stewig om U hand te hou, dat ons nie sal los nie, Heere, maar het gebeur toch so makkelijk. Maar Heere, baie dankie ook, dat wanneer dit gebeur en ons los, as ons val, Heere, kom U met U liefdevolle arms en U tel ons op, en U rig ons weer op U rots, ons verlosser Jesus Christus. En daarvoor, Heere, wil ons U loof en prys en dank. Vader, wees met elkeen van ons asseblief deur die res van die week wat oor is, en Heere, mag ons asseblief 'n seën wees vir ander, in Jesus se naam. Amen.